Dit is 'n voorreg om weer vanmôre stil te word saam met jou, God se woord oop te maak en te hoor wat sê die woord van die Here vir ons. Ons is amper klaar met 2 Petrus. So ons het baie geleer wat Petrus reeds geskryf het vir ons hier aan die einde van tyd. 2 Petrus 3 vers 3 en 4 vanmôre, en my tema is Jesus kom weer. Ek lees vir jou wat skryf Petrus. Heel eerste wil ek julle herinner dat julle die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die waarheid bespotlik maak en doen net waarvoor hulle lus is. Hulle sal soos volg redeneer: Jesus het beloof hy sal terugkeer, nie waar nie? Nou, maar wat het van daardie belofte geword? Julle weet self, so ver terug as wat mense kan onthou, dat die van die skepping af, bly alles nog net soos wat dit was, sê die ouens. Dinge gaan aan net soos wat dit gedoen was, sê die skeptikus. Ons het die profetiese update gehoor, ons het The Last Great Planet Earth gelees, maar waar is hierdie wederkoms waaroor almal aanhou praat? Min wetende dat sy bespotting juis Bybelprofesie vervul. Die wortel van skeptisisme en sinisme lê in 'n begeerte om 'n mens se vlees te volg en jou wellus te vervul. Ontkenning van die wederkoms van Jesus laat mense toe om te lewe soos hulle wil, want dit verwyder aanspreeklikheid teenoor die God wat hulle gemaak het en wat vir hulle sal terugkeer. Daar was 'n ander tyd in die menslike geskiedenis, toe mans gespot het, dag na dag, dekade op dekade, terwyl Noag 'n profetiese illustrasie van reuse proporsie gekonstrukseer het. Het die gelag van sy vriende en bure die geluid van die saag en die hamer vergesel. Maar uiteindelik het die ineenstorting van die water canopy wat die aarde omring het, in die dae van oudtyd veroorsaak dat er reën geval het, wat 'n wêreldwye vloed tot gevolg gehad het. Soos tot vandag toe blyk uit nie net geologiese data nie, maar deur die verskyning daarvan in die geskrewe en mondelikse geskiedenis van feitelik elke kultuur. Dat die spotprenttekenaars wil karakterture van doemprofete teken. Dat die wêreld sy grappies maak, maar jy kan na die bank gaan oor die feit dat net soos die wêreld in die dae van ouds met water oorstroom het, sal dit eendag met vuur verbrand. Ek wil twee goed sê vanmôre. 1, Jesus kom weer. En 2, ek en jy moet vas staan in die woord en in die waarheid meer as ooit van tevore. Die Here seën jou. Amen.